It's my feel good breakfast show. Welcome back. You're tuned into your feel good breakfast show. This is Espresso only on SABC3. Now, just before the break, Robin Borowski showed all you new mommies out there how to stay in shape when baby is born. But you know what? If you do follow a strict exercise regime, you're not only going to look good, but you know what? You also need to reward yourself with something sweet from time to time. And that's why Anel Potgieter is in the kitchen with us to show us a exquisite prickly pear jam with only 5 ingredients. Anel, baie lekker om jou weer te sien. Yes, it was. Great to meet you. Dit was, dit voel soos 'n jaar wat ek jou laas gesien het. Lekker. So, 5 ingredients wat ons sê. Dit is so baie maklik want ons gebruik prickly pears of Trix Fire vandag. En dit kom basis as vuilgoed voor in die Ooskaap. Jy weet, en is 'n heerlike iets. Jy kan dit koud bedien of jy kan dit in 'n jar sit wat wonderlik is. En ons gaan vandag 'n prickly pear jam maak. Wel, dit is 'n baie lekker vrug, soos jy sê. Okay. So, 5 bestanddele. 5. Dis al. Ons gaan eerst suiker ingooi. Okay, kom ons sit 3 ook aan. Ja. Want jy wil eerst die stroop maak vir die prickly pear. Ah, gaat hy nou. Okay, so jy sit jou suiker en jy gooi water by. Okay. Oops. Kan ek hom vir jou so 'n bietjie roer? Ja, jy kan hom vir my so 'n bietjie roer. Nice. En dit bring jy nou tot kookpunt, soos hierdie hierso. Okay, so hierdie ene kan ek sien hy borrel nou lekker. Ja, so jy kan daai net maar afval nou weer, en ons het nou net vir die mense mooi gewys. Maar ek het dan hom nou aangesit vir jou alles. Okay, wag, kom sit dan hom maar weer af. Okay. Great. So hierso is die stroopie klaar nou. So ons wil eers hierdie suiker moet oplos. Ja, weer eens as jy met suiker en water werk, wees asseblief baie versigtig. Dit is ontsettend warm. Ja, okay. Baie warm. En dan by dit gaan ons nou die prickly pears, jy sit dit sommer heel in. Jy hoef dit nie te sê, wees net versigtig om dit in te sit. Ja, jy wil jouself nou nie verbrand nie. Jy het nou al van tevore gedoen, so jy weet ek. Wees net baie versigtig as jy dit insit. Ja. En dit kook jy nou vir 45 minute, maar voor jy dit nou heeltemal los om te kook, gaan ons 'n bietjie suurlemoensap bygooi. Suurlemoensap. Hoekom suurlemoensap? Weet jy wat dit is baie soet. Die stroop is baie soet soos enige konfyt, maar dit sny deur daai soetigheid. Okay. En ook as jy dit in 'n bottel sit soos die en dit hou vir 'n paar maande, kan dit baie keer miskien kristalliseer en die suurlemoen voorkom die kristallisasie in die bottel. Lekker. Want ons wil dit nou in 'n bottel hou vir daai lekker dae. Kan 'n baie lekker geskenkie maak ook. Exactly. Moedersdag, ek sê maar net, weer dit kom op. baie mooi geskenkie vir Moedersdag. En dan ek was bietjie astrant en ek het die ou resep gevat en ek het 'n klein bietjie komynsaadjies bygevoeg. Okay. Dit gee dit net 'n baie heerlike smaak. En dit komplementeer die Trix Fire baie lekker. Dit maak dit 'n klein bietjie anders as die gewone Trix Fire konfyt. Ja. En dit het 'n baie unieke geur ook en smaak. Ja. En dan altyd 'n knippie sout. Is dit by soetigheid, dit bring die geur uit van enige dis. Okay, dit's 'n bietjie sout natuurlik. Ja. En nou kook 'n mens hom stadig. Jy kook hom nou stadig, simmer dit basies vir 45 minute totdat dit so deurskynend is. Basies jy gaan sien soos hierdie is deurskynend. Ja, deurskynend. So hulle moet lekker sag kook voordat jy, dan weet jy hulle is min of meer reg. Ja, min of meer reg. Okay. En as jy nou klaar is, kan jy dit nou in 'n botteltjie sit. Ja. En jy kan dit bedien met 'n croissant soos wat ek vandag gaan doen. Croissant. Kan ek hierdie kant toe skryf croissant. But of course, you can make your very own exquisite prickly pear jam with only 5 ingredients. SMS the keyword salati to 33728. That's salati to 33728. We'll send you the shopping list, also add a link to the recipe. Just keep in mind those SMSs do cost R1.50. Alternatively, go onto our Facebook page, Espresso Morning Show SABC3. We'll upload all the details for you there as well. Gaan jy nou vir my 'n lekker ou broodjie maak by? Ja. En weet jy wat ook interessant is, terwyl jy van gesondheid praat, dit is baie vitamine C binne-in, baie vitamine C. So, okay, dit is 'n baie gesonde vrug. Baie gesonde vrug en dit is net 'n baie unieke smaak en is reg Suid-Afrikaans. Ek sê reg nie, maar die Meksikane gebruik dit ook baie. Maar mense ken dit, dis Suid-Afrikaans. Ja. So sê vir my, jy het dit nou net het jy 'n wenk, want as jy nou baie avontuurlustig is en jy gaan dit self pluk, jy weet dan hulle mos daai lekker dorings op. Ek sê vat koerante saam. As jy gaan vat koerante saam, plak hom met die koerant in jou hand, sny hom eerst die kante af en dan langs so in die lengte af en dan haal jy hom uit met jou hand sodat hierdie hand nie vol dorings raak nie. Want jy weet daai klein dorinkies, baie fyn dorinkies. Jy wil dit nie in jou hande kry nie, hoor. Dit is baie seer. Wel, ek sê wat terwyl jy nou vir my ontbyt regmaak daar, if you want to see one last time how we made our prickly pear jam this morning with only 5 ingredients, here it is. Stir together sugar and water until dissolved, then bring to the boil. Add the prickly pears, lemon juice, salt and cumin seeds, then simmer for 45 minutes until the fruit is tender. Pour the jam into sterilized jars and seal. For the full recipe, you can visit the Espresso Morning Show Facebook page or log on to espressoshow.com.
You can also SMS the keyword Salati to 33728 to receive the shopping list on your phone. Just click on the link provided to view the recipe on our Mobi site. SMS cost R1.50, no free SMSs, and T's and C's do apply. And as easy as that, you can get your hands on the recipe for this prickly pear jam this morning by Anel Potgieter. Baie, baie dankie. Groot yes, dit lyk ongelooflik lekker. En iemand is heerlik saam met 'n stukkie, weet, mature cheddar. Is heerlik in plaas van vye, ja. Een ou kasie, gaan die ding doen vir ons. Yes. Baie, baie dankie. Well, there we go. That keyword once again, Salati to 33728. Give it a try. Like we said, it could make a very nice little gift for Mother's Day coming up this Sunday. All right. So from making jam to cake bombing, Kat Nilana's got more. The sweetness lingers longer with another delicious recipe brought to you by Salati.